Baie welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Hier volg die week se afkondigings. Ons gaan nou in ons 10de maand dankoffer tydperk in. Kyk gerus na die volgende insetsel. Oktober maand is die geleentheid dat ons regtig baie uitsien om vir die Here dankie te sê vir dit wat hy deur die jaar vir ons gedoen het. Soos in die Ou Testament daar spesiale offers was, 'n gelofteoffers was, is Oktober maand die geleentheid om vir die Here spesiaal dankie te sê vir sy liefde en genade. Gemeente, ja, hierdie jaar gaan ons dit graag ook so 'n bietjie anders wil doen. So in die verlede het dit so gewerk dat alle inkomste in Oktober maand deel was van ons 10de maand. En met ander woorde, daar was nie 'n normale dankoffersy in ons begroting nie. Wat ons graag hierdie jaar wil verander is om te sê dat in Oktober maand gaan ons almal wat hulle normale dankoffer gee, gaan in ons normale dankoffer been gaan lê, maar dan gaan ons vra dat elkeen regtig vir die Here gaan stil word en vra dat as jy iets ekstra gee, om net vir ons spesifiek te spesifiseer dat dit vir die 10de maand is. Want dis eintlik die hart binne 10de maand, is om te sê dat dit iets ekstra is wat ek gaan gee. En daarom sal julle sien dat hierdie jaar se begroting anders lyk. In plaas van 1.2 miljoen rand soos verlede jaar, gaan dit 700 000 rand wees wat ons glo en vertrou die Here ook vir ons deur die gemeente sal wil gee om in sy koninkryk te gebruik. So dis belangrik, ons vra vir julle asseblief, hou aan met die normale dankoffers soos gereeld, maar dan as jy graag wil deelneem aan hierdie 10de maand, die Here jou roep vir dit, spesifiseer dit vir ons en dan sien ons uit wat die Here ook met daai finansies kan doen. Ja, ons sien regtig uit van Oktober, die eerste Sondag van Oktober tot die laaste Sondag van November, om met hierdie reeks van ons 10de maand mee besig te wees. Om regtig af te vra in hierdie tyd met die Here op pad te wees en te sê, Here, wat is dit wat ek kan bydra? Natuurlik goeie rentmeesters te kan wees van ons tyd, van ons geld en natuurlik van ons gawes wat die Here ook vir ons gegee het. En ons wil julle elkeen uitnooi om op hierdie manier betrokke te kan wees en 'n verskil te kan maak ook in die Here se koninkryk. Ons sien regtig uit om saam met jou ook op hierdie volgende 2 maande se reis te gaan. Hierdie Sondag aand om 6:00 by die Gamma Campus het ons 'n spesiale terugvoergeleentheid van Feba Radio. Kom geniet 'n koffie en luister saam. Ons vra voorbidding vir die volgende geleenthede. Ons leraars se beplanning wat die komende week plaasvind. Belydeniskonferensie van 10 tot 12 Oktober en die Oos-Kaapse sinodesitting van 13 tot 16 Oktober. Maak 'n nota in jou dagboek en hou ons kommunikasie dop. Woensdag 8 Oktober vanaf 9:00 tot 1:00 is ons boutiek oop dag by die Gamma Campus. Bring al jou vriende en ook die gesin en kom eet en kuier heerlik saam. Daar is 'n teetuin met pannekoek, pudding en heerlike ander eetgoed, 'n wit olifanttafel en vele meer. 21 Oktober het ons 'n leiersaand by Complex Campus. 8 November het ons die Global Leadership Summit van 2025. Kry jou kaartjie vir die beste leierskapskonferensie. Groei in jou leierskap en ook in jouself. Kaartjies is aanlyn beskikbaar by Quicket.